Goeiemôre en welkom by vandag se aanlyn boodskap hier by NG Montana. Mag dit vir jou 'n wonderlike en mooi ervaring wees. Ons is besig met Paulus en sy reisgenote se sendingsreis op die tweede sendingsreis waar hy grond gebreek het in Europa. Vandag se teksgedeelte kom vanuit Handelinge 17 vanaf vers 16 tot en met vers 34 en om tyd te spaar gaan lees dit by die huis. Ons gaan net na die tekste so deur die preek verwys vandag. Kom ons ontvang dan nou die Here se seën. Genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, van die Here Jesus. Verlede week het ons saam met Paulus oor die see na Europa toe gestap, waar die sendingwerk vir die eerste keer in 'n nuwe kontinent grond gebreek het. Nou vandag stap ons saam met hom die stad in, en nie sommer enige stad nie, maar Athene, die intellektuele hoofstad van die antieke wêreld. En hier leer Paulus ons iets wat ons in koninkrykstyd dringend nodig het, hoe om die evangelie te dra in 'n wêreld wat nie meer outomaties in God glo nie. Nou Paulus wag in Athene vir Silas en Timoteus, en terwyl hy wag, raak hy nie ontspanne nie, hy raak boos, ontsteld in sy binnewêreld. Lukas sê sy gees is opgewek of geprikkel in hom toe hy sien hoe vol afgode die stad is. Verbeel jou al hierdie afgode beelde en die manier en die dinge en die filosowe en die Griekse gode waarin hulle geglo het, en dit het vir Paulus so diep ontstel. Athene was letterlik 'n museum van godsdiens, beelde op elke hoek, tempels vir elke denkbare god. 'n Antieke skrywer het skerp gesê dat dit makliker was om in Athene 'n god te kry as 'n mens. Dis hoe dit daar gelyk het. En Paulus staan daar in die middel van al hierdie godsdiensbeelde en sy hart breek, want hy weet wie die lewende Heer is. En let op, Paulus se sending begin met deernis, met hierdie sagte hart, nie met hierdie woede in sy hart nie. Hy kyk na 'n verlore stad en sy gees word ontroer, want hy sien al hierdie verlore mense rondom hom. En as ons na ons eie sekulêre, vol afgode wêreld kyk met afskuw en veroordeling, het ons reeds eintlik al verkeerd begin en nie met daai Paulus hart van deernis nie. Paulus begin met 'n gebroke hart vir mense wat soek, maar nie gevind word nie. En toe kom die groot oomblik, die Areopagus oomblik. Die Stoïsyne en die Epikureëse filosowe vat hom na die Areopagus, is hierdie indrukwekkende plek in Athene. En jy gaan Google dit en gaan kyk hoe lyk dit. En dit was ook bekend as Marsheuwel, daardie bult net onder Akropolis met die Pantheon wat daarbo uitkroon. En die Areopagus was vir eeue lank die hoogste raad van Athene, die plek waar reg gespreek word en waar nuwe idees en selfs nuwe gode beoordeel word. En dit is moontlik dat Paulus hier half voor 'n hof, half voor 'n gehoor van denkers staan. Dit is die hart van die Griekse beskawing en 'n Joodse tentmaker uit Tarsus wat dan hierdie woord kry. En kyk nou hoe Paulus praat, want dit is die hele punt van dit alles. Hy begin nie met julle is verkeerd nie. Hy begin met 'n brug deur brûe te bou. Hy sê, manne van Athene, ek sien dat julle in alle opsigte baie godsdienstig is. Hy het deur die stad geloop en gekyk, hy het hulle altare gelees, en hy het een gekry wat gesê het met 'n inskripsie waar daarop staan, aan 'n onbekende God. Die antieke verhaal vertel dat die Atheners iewers toe daar 'n plaag oor die stad gekom het, dat hulle so kwesbaar was
en uiteindelik daardeur het hulle deur dit gekom en toe het hulle 'n altaar opgerig, net omdat hulle so bang was dat dit 'n God was en hulle kennis moes en eer en kennis aan hierdie God moes gee. En Paulus gryp daardie altaar vas en hy begin sy gesprek met dit en hy sê, wat julle dan onwetend aanbid, dit verkondig ek vandag aan julle. Dit is briljante missionale werk van Paulus. Paulus skel nie hulle godsdiens uit nie, hy maak dit nie af nie, hy begin by die honger wat agter hulle godsdiens sit. Daardie altaar vir die onbekende God is 'n erkenning. Ons soek iets wat ons nie ken nie. En Paulus sê, laat my julle voorstel aan die een vir wie julle nog die hele tyd nagesoek het. En dan gaan hy nog verder, hy haal nie vir hulle die Joodse skrifte aan nie, dit sou vir hulle niks beteken het nie, want hulle ken dit nie. Hy haal hulle eie digters aan. In hom leef ons, beweeg ons en bestaan ons, en ons is ook sy geslag. Dit is reëls uit die Griekse digwerk uit Epimenides en uit Aratus se fenomena. Nou Paulus ken hulle kultuur goed genoeg om hulle eie waarheid terug te speel na hulle toe. En dan te wys die waarheid waarvan julle digters nog die hele tyd van gepraat het 'n naam. En sy naam is Jesus Christus. En hier is die hart van gestuurdheid in 'n vreemde wêreld. Jy ontmoet mense waar hulle is, in hulle eie taal, in hulle eie kultuur, in hulle eie stories, en jy bou 'n brug van wat hulle reeds ken na die een wat hulle nog nie ken nie. Dit is die kompromie. Paulus draai uiteindelik die hoek om en hy praat oor die God wat geen tempel nodig het nie, wat alle volke uit een mens gemaak het, wat nou alle mense roep tot bekering en wat 'n dag bepaal het waarop hy die wêreld sal oordeel deur die man wat hy uit die dood uit opgewek het. Die opstanding, die skandaal en die breekpunt kom heel laaste nadat hy die brug gebou het. En die reaksie, gemeng soos altyd, toe hulle van die opstanding hoor, het sommige hom bespot. Ander het gesê, ons sal jou weer 'n keer hieroor moet uitvra en hoor. En daardie beleefde uitstel wat eintlik nee beteken, maar sommige het geglo. Lukas noem hulle name, Dionysius, 'n lid van die Areopagus self, en 'n vrou genaamd Damaris. 3 reaksies wat ons vandag nog presies so dan kry, is die spot, die uitstel en die geloof. Paulus se sukses word nie gemeet aan 'n vol altaar van bekeerlinge nie, maar 3 name. En daardie 3 name is in die skrif opgeteken. Byna 20 eeue later lees ons daarvan. So wat sê dit vir ons geloof en vir ons sendingwerk en vir ons hier in koninkrykstyd? Ons lewe ook in ons eie Athene. Ons wêreld is ook vol afgode. Nie meer van marmer nie, nie meer van skerms, van sukses en van die self nie, maar van dit wat ons van ons eie lewens gemaak het. Mense is nog net so godsdienstig, soos wat ons van die Atheners lees, net so honger, net so vol altare aan 'n onbekende God. En die versoeking vir die kerk is om of te swyg uit vrees uit, of in opstanding te kom uit afskeid uit van dit wat ons sien. Paulus wys 'n derde pad, die beter pad vir ons sendingwerk. Stap die agora, die markplein, die werksplek, stap deur die WhatsApps, die koffietafel met deernis.
Leer die taal van die mense rondom jou. Lees hulle altare en wys hulle die een vir wie hulle nog die hele tyd nagesoek het. Koninkrykstyd vra nie dat ons agter die kerkmure moet wegkruip nie. Dit vra dat ons juis uitstap, dat ons gestuurdes is in elke ruimte waarin ons beweeg en waar ons onsself bevind. Jy hoef nie 'n filosoof te wees nie. Jy moet net genoeg vir mense omgee om hulle wêreld te leer ken en hulle te oortuig dat hulle ook genoeg in die Here se oë is en dat hulle ook die Here se naam kan aanroep. Dit vra so 'n bietjie verhouding en 'n saamstap. So mag jy hierdie week jou eie Athene met nuwe oë sien. Mag jou hart soos Paulus sin ontroer word en mag jy iewers by 'n onbekende altaar staan en vir iemand kan sê wat jy na op soek is die lewende en opgestane Here Jesus Christus, jou redder. Amen.